Jy weet, nou sit hierdie man langs my. Ek moet nou eers te praat, want hy het vergeet wie ek is. My naam is Lida Botha. Ek is... Wie nou? Johan Botha. Ek is jare. Hierdie jaar, denk ek, 60 jaar. Professioneel in die bedrijf. Is nogal een lang tydjie. Is die wat ek so moeg lyk? Botha, jy gee ons ouderdomme weg. Ek is oortuig daarvan, al die mense het al die eienskappe in jou wese, het jy die potensiaal om 'n heerser, 'n koning te wees, jy die potensiaal om 'n moordenaar te wees, goeie seuns gaan oorlog toe, hulle maak mense dood, en, maar alles het jy in jou, en ek dink die akteur is in die bevoorregte posisie dat hy daai dinge wat ander mense bedek hou met rolle wat hy moet vertolk, sy moet vertolk, kan jy daai ding in jouself beginne raak sien. Jy oordeel naderhand nie meer so veel soos wat ander mense normaalweg oordeel nie, want jy verstaan wat jy het dit in jou en jy het dit al ontdek in jou.